Baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons is besig om te gesels oor volhoubare innige meegevoel. Johan Geyser se definisie wil ek weer herhaal. Johan sê dat innige meegevoel is liefde se reaksie op pyn en lyding. En ons sien dat die Bybel ons nie 'n opsie gee nie. Ons word almal uitgenooi om innige meegevoel te toon teenoor ons medemens en teenoor ons wêreld. Maar baie keer is ons eie grootste vyand as het kom by innige meegevoel. En daar is drie groot foute wat ons maak as ons ander mense begin help. Die eerste ene is, ons doen dit met die verkeerde motiewe. So baie keer wil ons ander help, sodat mense dit kan raak sien. Sodat ons goed kan lyk. Sodat mense kan sien hoe baie ons het. Sodat ons ander kan help. As dit jou motief is, as het kom by innige meegevoel, dan gaan dit nie baie volhoubaar wees nie. 'N tweede fout wat ons maak, is ons gebruik die verkeerde methodes. En die methode wat glad nie volhoubaar is nie, is die Lone Ranger Act. Ek doen dit op my eie, ek het niemand anders nodig nie, ek kan die wêreld verander. En baie keer sit ons met 'n bietjie van 'n Messias kompleks en dink ons is die oplossing vir baie ander mense se probleme. Die beste manier om innige meegevoel te betoon is saam met ander. Luister na hierdie woorde in Prediker 4 vers 9 tot 10. Twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Ek was al betrokke by so baie projekte, waar die hele projek draai om een persoon. En sodra daai persoon moeg raak, uitgebrand raak, dan is dit die einde van die projek. En baie keer is daar desperate mense wat staat maak op hierdie persoon, maar hulle kan nie hulle innige meegevoel toon op die lang termyn en op 'n volhoubare manier nie. Dit is baie belangrik om saam met ander innige meegevoel te toon. Die derde fout wat ons maak, is ons help ander en ons toon innige meegevoel met die verkeerde gesindheid. Baie keer doen ons dit vanuit 'n gesindheid van skuld. Ek voel ek skuld dit aan ander. Ek voel skuldig oor dit wat ek het. As dit jou gesindheid is, dan gaan jou innige meegevoel nie lank duur nie. En die ander gesindheid wat ons sien, wat baie keer probleme veroorsaak, is as ons dit doen wat ons wil terugontvang. En as ongelukkig baie kerke wat in hierdie struik val en vir mense die hele tyd sê, maar kom gee, kom gee, kom gee, sodat God vir jou ook kan gee. En ons weet daar is waarheid daarin, maar as dit jou enigste gesindheid is, om te gee sodat jy kan ontvang, dan gaan jou innige meegevoel nie oor die lang termyn duur nie. Dit is baie belangrik om ander mense te help en om innige meegevoel te toon. En partykeer kan dit ons oorweldig. Partykeer is dit nodig om te besef dat alles nie van ons afhang nie. Een van my gunsteling gebede is die gebed om kalmte. Dis 'n eenvoudige gebed wat in die 1940s geskryf is deur Reinhold Niebuhr. En hierdie gebed is ook aangeneem deur die AA, Alcoholics Anonymous, en hulle gebruik dit ook in hulle byeenkomste as 'n gebed. Ek sal graag vir julle wil sê wat die parafrase in Afrikaans is van hierdie gebed. Here, gee my die kalmte om die dinge te aanvaar wat ek nie kan verander nie. Die moed en durf om die dinge te aanvaar en te verander wat ek kan, maar die wysheid om te kan onderskei tussen die twee. Hierdie gebed help ons met drie goed.
kalmte, moed en wijsheid. En ons het reeds gesels oor wijsheid en moed hierdie week. En ek wil vandag net 'n bietjie stilstaan by kalmte. Wat beteken kalmte? Die Bybel praat baie van vrede. Godse vrede. En dit is belangrijk om dit deel van jou leven te maak. Baie keer voel ons oorweldig en ons voel ons moet goed doen, maar het is niet binnen ons mag om dit te doen nie. Dan betekent dit ons moet God vertrouwen, ons moet kan terugstaan en ons moet kan oorgee. En wat baie belangrijk is, is jy kan net oorgee aan God als jy glo dat God werkelijk bestaan en dat hij omgee. Kijk wat sê die Hebreërs skrywer in Hebreërs 11 vers 6. As een mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hij bestaan en dat hij die wat hom soek, beloon. Kalmte gaan vir jou net kom as jy glo dat God werkelijk bestaan en as jy glo dat hy in beheer is. En hy is getrou al is ons ontrou, al toon ons nie meer gevoel nie, God sal daardie mense help, want hy is getrou. En dit is 'n wonderlike wete dat God daar is om te sien na allemaal van ons. En al tree ons nie op nie, al is het nie in ons mag om iets te doen nie, dat God daar is vir mense. Ek wil jou uitnooi vandag. Vertrou God met die dinge in jou lewe wat jy nie kan verander nie. Vertrou God met die behoeftes van ander as jy nie kan help nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die liefde. Dankie dat ons U kan ken, dat U vir ons kom wys het wie U is deur Jesus Christus se lewe. Here, dankie dat U getrou is, al is ons ontrou. En dankie, Here, dat U daar is vir mense, as ons nie kan help nie. Ons wil bid vandag, Here, vir kalmte in ons binneste, om U te vertrou, en om te weet, Here, dat U gee meer om as wat ons omgee. En U weet ook beter as wat ons weet. Help ons, Here, om kalmte te vind in hierdie wete. In Jesus' naam. Amen.